Hulle gaan skrum en hierdie vaste skrum die vind plaas 'n tree binnekant die halfgebied van Noord-Transvaal en 10 tree van die kantlyn af van die paviljoenkant van die veld. En as daar ingegooi word in die lyn staan, blaas die skeidsregter hard op die fluitjie. En 'n strafskop, strafskop aan Noord-Transvaal. Frik du Preez die man met die bal het en hy gaan paal toe skop. Geweldige langskop. 10 tree van die kantlijn af aan die paviljoenkant van die veld. Dat tree binnenkant die halfgebied van Noord-Transvaal gaan Frik du Preez skepskop om te kyk. Meduie vir sy manne kerels achter die bal. Kom hy om hier die skepskop te skop. Dis een hoog skop, dis een mooi skop, dis een prachtige skop, dis een netjiese skop en hy swoor. Hy swoor een magnifieke skepskop deur Frik du Preez. Magnifiek. Inskop, kwartlijn van die westelike provincie, Noord-Transvaal het 19 punte, WP 13 punte, Jannie Barnard wacht vir die bal, loskakel van westelike provincie. Hier vlak voor hom staan Gijs Spitzer en achtste man voor Frik du Preez, en hy skepskop een van haar die hoogste, Thijs Laurens vat hem raak, gee rug, met Boland Koetsier daar by hom kry, Mof Meiberg die bal in die handen, en Mof Maal, en hy geef vir Frik du Preez, en daar trek Frik du Preez, en hy moet hom kry, en hy gaan hom trek, en Frik afloop dwarsdeur, en Frik du Preez druk hom, en mooi drie aan die kant van Frik du Preez.